Goeiemôre en weer eens baie welkom hier saam met ons by ons oggendoordenking tyd. Ons is deur die woord koffie laas week. Ons is amper deur die woord fire, nê. Nee. Elke oggend doen ek hierdie oefening om met koffie te kyk na die akronieme, wat doen dit in my lewe? En dan sê ek by fire, as ek by die R kom, figure out your fire, dan doen ek fire en fuel en information en die R staan vir relationship, maar die R staan ook, my tweede R of die R tweede betekenis in my kop is remember. Och, hierdie is powerful, mens. Die hele Ou Testament kan neergeskryf word met die woordjie remember. Alles in die Ou Testament is remember wie is God, wat het God gedoen, hè? Van die begin af, Adam en Eva, Abraham, Isak, Jakob, Moses, die hele storie, die 12 stamme van Israel, alles gaan oor remember die getrouheid van God, die pad wat hy gestap het met Dawid hulle regdeur tot by die geboorte van Jesus is remember. So hier is die woorde wat in my vuur losbring wanneer ek remember waardeur het God my gebring. Kan ek jou prakties, as ek die jare opsom vir jou, ek kan jou deur Lewensentrum se 27 jaar geskiedenis vat en ek kan amper elke jaar vir jou groot momente gee van wat het gebeur, hoe het ons aangegaan en hoe het ons gekom tot waar ons vandag is. In my hele lewe kan ek so vir jou momente gee. En ek doen dit. Ek het sulke oefeninge. Hoekom? Want weet jy wat is my slotsom? Deur alles, kyk waar is ek nou. Hy het my deur daai keer gehelp. Daar was tye wat ons nie salarisse kan betaal nie. Daar's tye wat ek dink ons gaan die gebou verloor. Daar's tye wat ek gedink het die hele gemeente is verby. Daar was tye wat ek koerantberig gehad het en gewonder het waar gaan ek Sondag opdaag, die enigste een by die gebou. En so kan ek aanhou. Daar was tye wat personeel weg is. Daar's tye wat ure duisende moeilikheid. Bottom line. Nee, ons almal weet dit. Maar ek remember, uit elkeen het die Here my gedra. Uit elkeen, kyk hier staan ek nog, kyk hier leef ek, kyk hier is ek gesond, kyk hier werk ek, kyk hier preek ek. Uit elkeen het ek 'n storie van remember. Gaan doen dieselfde in jou lewe. Gaan kyk en remember. So 'n fire in my, wat fire in my bring, is figure out die fuel, vir wie doen ek dit, informasie, regte relationships en dan as ek in 'n oggend nie aan die gang kan kom en daar kom nie fire nie, dan remember ek. Ek remember 'n week terug. Ek remember toe ek gebid het by my altaar en God my aan die brand gesteek het en gestuur het Suid-Afrika toe met 'n nuwe preekreeks. En hoe het hy gepraat en voorsien? Hoe is die gemeente skuldvry? Oor as genoeg geld in die bank. Ons kan alles betaal wat ons moet en ons kan leef en ons kan droom en ek remember hoe getrou is God. En dan as ek daar sit in die oggend en ek het geen vuur in my nie en ek bring daai ou gedagtes op en ek remember dit, dan bring dit krag. Daar's 'n skriffie, Psalm 77 vers 12 sê: Ek sal die Here se dade onthou. Ja, ek wil u wonders van vroeër onthou. Mense, dink aan alles wat hy vir jou al gedoen het. Onthou dit, dink daaraan. Remember dit en dit sal vuur in jou lewe bring. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, dis so lekker om te remember. Dis so lekker om net te sit en te skryf en net die stories van wat het U gister gedoen, wat het U laasweek gedoen, wat het U laas maand gedoen, wat het U laas jaar gedoen, wat het U die afgelope jare gedoen. Ek het soveel stories wat soveel vuur in my losmaak, Here, van remember. Help elke persoon nou om te remember. God was gister, vandag en tot in alle ewigheid by my, getrou, binne my, saam met my, werk deur my. En hy gaan nie nou begin om my te verlaat nie. Dankie daarvoor, Here, in Jesus naam. Amen. Dankie, liewe vriende. Sien jou môre. Trots geborg deur Evergreen Turf.